Van Suidkaap Forum Courant. Ons is bij Morrispunt op die rotse, gesels met Neil, wat so pas een vis uitgetrek het, wat getag release word. Neil, wat so vis is dit? Goedemorgen, dit is een gadjoen. Hy weeg zwaar, hy weeg so 35.5 cm. Ons toch nog veilig afgaan en ons gaan hom nou veilig terug in die water sit. Is dit jou eerste vangst vir die dag? Nee, die tweede enetjie. Het lyk het of jy daarom vandag een paar gaan uittrek. Dit lyk so, dit lyk goed so ver, ja. Nee, dit is goed. Praat weer. Dankie.